Terwyl dit koel is oor die suidwestelike gedeeltes van die land, het die kraaie behoorlik gegaap donderdagmiddag oor sentraal en noordoos Suid-Afrika, waar hittegolf toestande voortduur. Temperature het die middel tot hoë 30s bereik met 36 die middag in Bloemfontein, 35 in Pretoria. Maar is die hittegolf toestande hier om te bly? Kom ons kyk gou. Vrydag sal die kook weer vinnig styg oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land met hittegolf toestande wat voortduur in Noordwes, Gauteng, dele van Limpopo en Mpumalanga en die Vrystaat, maar die teenoorgestelde is nou weer waar langs die suidkus, waar dit koel en bewolk met reënbuie sal wees. Dis as gevolg van hierdie hoogdrukstelsel wat 'n aanlandige vloei van vogtig lig na die suidweste bring. Oos tot suidooste winde sal fris tot sterk waai langs die suidkus en rondom Kaapstad. Noordweste winde sal fris tot sterk waai oor die westelike binneland waar die Weerdiens waarsku teen weggolbrande. Teen Vrydag aand sal daai suidooste wind aanhou 'n lastig waai rondom Kaapstad en die suidkus. Verspreide tot wyd verspreide reënbuie moontlik rondom die Overberg waar die Weerdiens waarsku teen ewige reënbuie wat kan lei na oorstromings of selfs modderstortings. Enkele donderbuie kan ook afbeweeg vanaf ons buurland Namibië oor 'n dele van die Noord en later die Oos-Kaap waar verspreid tot wyd verspreide reën en donderbuie kan val. Enkele donderbuie ook in die voorspelling vir 'n dele van KwaZulu-Natal hierdie Vrydag. In die Weskaap sal dit matig wees rondom Vredendal en Klein Willem gedeeltelik bewolk daar, maar oor die sentrale gedeeltes van die provinsie sal dit koel en reënerig wees. Hierdie sterk aanlandige suidooste wind sal fris tot sterk waai en 'n ewige reënbuie is moontlik rondom die Overberg. Enkele reënbuie is moontlik rondom die tuinroete met 19 die middag in George en Plettenbergbaai en dan enkele donderbuie moontlik rondom Beaufort Wes en Graaf-Reinet waar dit matig sal wees met 25 die middag daar. Wyd verspreide tot verspreide reën en donderbuie moontlik rondom Port Alfred en Grahamstown met enkele donderbuie in die omgewing van Kumani en Kuma. Hierdie aanlandige vloei van lig kan ook reënbuie bring vir Oos-London. In KwaZulu-Natal sal dit 'n paar grade koeler wees, maar is steeds warm tot baie warm met 28 die middag in Pietermaritzburg. Enkele reënbuie is moontlik rondom Kokstad en reënbuie moontlik rondom Durban. Ons kan sien dit sal weer eens 'n baie warm dag wees in die Hoofveld met 33 in Standerton en Secunda. Hittegolf toestande wat voortduur vir die Hoofveld. Dit word ook warm in die Laagveld van Limpopo en Mpumalanga. Nog 'n baie warm dag vir die Bosveld met 37 in Tabazimbi. Die Weerdiens waarsku teen weggolbrande en hittegolf toestande wat voortduur oor die sentrale en westelike gedeeltes van Limpopo. Nog 'n baie warm dag vir Noordwes, temperature rondom die middel 30s. Hittegolf toestande duur voort oor die hele provinsie en veldbrande is ook moontlik daar. In die Noord-Kaap sal dit koelerig wees in die weste met 23 die middag in Springbok, baie warm in die noorde, die kook wat rondom 40 grade Celsius draai. Enkele donderbuie is moontlik rondom De Aar en Koelsberg en die Weerdiens waarsku teen weggolbrande. Nog 'n baie warm dag vir die Vrystaat met 36 die middag in Bloemfontein, 33 in Bethlehem. Hittegolf toestande vir die sentrale en oostelike gedeeltes van die provinsie en veldbrande ook moontlik daar. Dit is nog 'n droë en 'n baie warm dag vir Gauteng. Hittegolf toestande wat voortduur met 36 die middag in Pretoria. In ons buurland Namibië sal 'n suidewind waai langs die kus waar dit mistig sal wees aanvanklik net 20 in Walvisbaai. Later word dit baie warm oor die sentrale en noordelike gedeeltes van die land met 39 die middag in Oshakati. Teen Saterdag bly dit reënerig langs die suidkus. Die warm weer keer nou terug na KwaZulu-Natal met hittegolf toestande wat voortduur oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes van die land. Teen Sondag sien ons soortgelyke toestande oor die sentrale en noordoostelike gedeeltes waar hittegolf toestande voortduur. 36 die middag in Pretoria. Dit is nou koeler in KwaZulu-Natal met die reën wat nou begin opklaar in die suide. 'N lieflike stranddag vir Kaapstad met 23 die middag daar. Wel, dis al vir my. Tot weersiens by jou gunsteling weerdiens.